Hallo vrienden en baie welkom hier op die derde Sondag van Advent, Advent van vreugde. En dit is regtig vir my baie lekker om jou hier te hê. En in hierdie Adventstyd kyk ons terug en ons onthou, maar ons kyk ook vorentoe met 'n verwagting dat die Here ook weer terugkom. En vandag gaan ons bietjie oor hierdie tema van vreugde kyk uit Johannes 1 vers 19 tot 28. So kom ons lees saam uit die 2020 vertaling. En dit is die getuienis van Johannes toe die Jode, priesters en leviete uit Jerusalem na hom gestuur het om hom te vra: "Wie is u?" Hy het verklaar, dit nie ontken nie, maar openlik verklaar, "Ek is nie die Christus nie." Hulle vra hom toe: "Wat dan? Is u Elia?" En hy sê, "Ek is nie." "Is u die profeet?" En hy antwoord, "Nee." Hulle sê toe vir hom, "Wie is u? Ons moet 'n antwoord verskaf aan hulle wat ons gestuur het. Wat het u oor u self te sê?" Hy antwoord toe, "Ek is die stem van die een wat uitroep in die woestyn, maak die pad van die Here reguit, soos die profeet Jesaja gesê het." Daar was ook afgevaardigdes uit die geleedere van die Fariseërs, en hulle het hom gevra, "As jy nie die Christus of Elia of die profeet is nie, waarom doop jy dan?" Johannes het hulle geantwoord, "Ek doop met water, maar in julle midde staan daar iemand vir wie julle nie ken nie. Hy is die een wat na my kom, en ek is nie werd om die riempies van sy sandale los te maak nie." Dit het oor kan die Jordaan in Betanië gebeur, waar Johannes besig was om te doop. Vriende, wanneer ons na die wêreld rondom ons kyk, dan sien ons dat slenters oral is. Ons lees in die media en in die koerante, daar is soveel mense wat skelmstreke trek, wat mense met goeie harte uit duisende en selfs miljoene rande besteel. Ons sien dit vir WhatsApp, ons sien dat mense se Facebook gehack word en dan word daar geld gevra. En so is daar soveel dinge daar buite wat vir ons probeer vastrek, wat ons probeer bedrieg. En ons moet regtig in vandagse tyd met al die tegnologie, moet ons baie, baie fyn onderskei tussen dit wat waar is en dit wat nie waar is nie. In die ou naby Ooste en dan spesifiek in die tyd van Johannes die Doper, dink ek was dit dieselfde geval. Die Jode was onder die juk van die Romeinse Ryk en kort was daar 'n politieke figuur wat opkoms gemaak het en gewoonlik moeilikheid veroorsaak het vir die Jode en teenoor die Romeine. Daarom lees ons in ons teks vandag dat die Jode priesters en leviete en fariseërs uitstuur na Johannes, wanneer Johannes besig is om te bedien, om te hoor, maar wie is jy? Hoekom doen jy die dinge wat jy doen? Natuurlik wou hulle hoor en seker maak wie Johannes is. Daar is baie persone daai tyd wat gesê het, maar ek is die Messias, volg my, en baie moeilikheid veroorsaak het, soos het ons gesê het. En hulle kom doen goed, noukeurig navraag. Johannes, wie is jy? Is jy die profeet? Is jy die Messias? En ons sien dat Johannes baie ferm hierso sê, nee, ek is nie 'n profeet nie, ek is nie Messias nie, ek is nie Elia nie. Maar Johannes sê pertinent, nee, ek is nie hierdie persoon nie. En dan vra hulle vir hom, maar wat sê jy dan oor jouself? Hoekom doen jy al hierdie dinge? Hoekom doop jy? Want doop was 'n geleentheid wat iets niets aangebreek het, wat iets niets gebring het, wat iets niets gebied het. En dan sê Johannes die volgende, en dit is wat hy oor homself sê. Ek is die stem van die een wat uitroep in die woestyn, maak die pad van die Here reguit, soos die profeet Jesaja gesê het. Johannes, wat as ongebore baba in sy moeder van vreugde beweeg het, toe Maria kom kuier het, reageer hierso nou dat hy al 'n groot mens is, nog steeds in hierdie vreugde, verkondig hy steeds hierdie vreugde, en sien en weet hy dat hy geroep is om die vreugde van die koms van die Messias te verkondig. Johannes leef sy roeping uit en hy baan die weg vir die Messias. Hy sê, die een wat na my kom, wat julle nog nie ken nie,
ek is nie eers werd om sy sandale los te maak nie. Hy sê, moenie na my kyk nie, kyk na die een wat sal kom. Moenie kyk na wat ek doen nie, kyk na hom wat sal kom. Moenie kyk na ek wat doop nie, ek is maar net getrou aan my roeping. Ek baan die weg vir die een wat sal kom. En vrienden, ons kan verstaan hoekom die Jode skepties was en hoekom hulle wou seker maak en ons sien dat Johannes vir hulle 'n baie goeie, deurdagte antwoord gee. Hy sê, ek is nie nog 'n politieke figuur nie, ek het nie ambisies nie. Ek doen maar net waarvoor ek geroep is. En wanneer ons na die wêreld rondom ons kyk, so na ons eie binnekring, dan sien ons dikwels dat mense die kerk en geloof ook dalk as 'n slenter ervaar. As iets wat niks seggend is nie. En dalk het die kerk hulle seer gemaak in die verlede. Dalk het hulle nie hulle plek gevind in 'n geloofsgemeenskap nie. En dalk moet ons as gemeente en as kerk na onsself ook kyk. En nou dink ek spesifiek in die op so 'n paar jaar terug waar mense onder streng reëls en streng regulasies gemonitor is en waar die kerklike tog nog baie aktief was. Ons weet die kerk maak foute, want die kerk is menslik. Ons weet, ons is nie perfek nie, want die kerk bestaan uit onvolmaakte mense. Ons is maar mense wat begenadig is deur Jesus Christus. En daarom gaan die kerk foute maak. Gelowiges gaan val. Gelowiges gaan foute maak. Maar terselfdertyd word ons vandag, in die besondere ook hier in Adventstyd, herinner dat ons nog steeds getrou moet wees aan ons roeping. Dat ons geroep word om getroue getuies te wees van die hoop, die vrede en die vreugde wat ons in Jesus geniet. Ten spyte van ons onvolmaaktheid, ten spyte van die kerk se onvolmaaktheid, moet ons maar nooit ons roeping wat ons voor die oë het vergeet nie. En ons doen dit nie vir onsself nie. Ons doen dit nie ter wille van onsself en ter wille van die gemeente en ter wille van ander mense nie. Ons doen dit want ons weet en ons is oortuig daarvan dat Jesus Christus en wie hy is, wat hy kom doen hier op aarde, is die belangrikste ding wat ons ooit vir mense kan vertel. En daarom moet ons onsself dalk herinner. En die vraag wat die fariseers vir Johannes vra, vir onsself ook vra. Wanneer die fariseers vra, wie is jy? Moet ons dalk vra, wie is ons? Wanneer ons die vraag vra, wie is ons? Sal ons dalk kan antwoord, ons is nie heilig nie, ons is nie perfek nie. Maar ons is begenadigde sondaars, wat die weg wil wys na Jesus toe. Ons weet ons maak foute, maar ons weet daar is een wat sonder foute is. Ons weet daar is een wat ons help om in geloof, hoop en liefde te groei. Ons weet daar is ons een wat 'n beter wêreld en 'n beter toekoms en 'n groter hoop vir ons het as enige iets anders wat hierdie wêreld vir ons kan bied. En ons doen dit nie deur te dreig of af te pers nie, nee. Ons doen dit deur getrou te leef waarvan ons oortuig is. En ons is oortuig dat die hoop en die vrede en die vreugde wat ons in Jesus Christus het, is groter en beter as enige iets anders in hierdie wêreld. Dis 'n hoop wat sy fokuspunt in die geboorte van Jesus Christus het en wat volbring word die dag wanneer Jesus Christus weer terugkom. Dit is wat ons kan antwoord wanneer ons met die vraag uitgedaag word van wie is ons? Ons is kinders van die lewende God, Jesus Christus, die Messias. Die een waarvan Johannes 2000 jaar terug al van getuig het. Soos Johannes word ons geroep om mense te lei na 'n posisie waar hulle vir Jesus kan ontmoet. In Johannes se tyd was dit die doop. In ons tyd is dit soveel ander dinge. Ons ken vir Jesus, ons weet wie hy is, ons weet waartoe hy ons roep. En daarom is een van die dinge wat ons doen, is om kerk toe te kom. Ander dinge wat ons doen is om mededeelsaam te wees, om in liefde te reageer. En as ons wil regtig getuig oor wat in ons leef en die hoop wat in ons leef, dan kan ons maar net weer in hierdie tyd gaan kyk na wie Jesus is, wat hy kom doen het en hoe hy vir ons kom wys het
om te leef. Ja, liewe vriende, dit is waartoe ons geroep word. Om 'n stem in die woestyn te wees. Om deur ons lewe en die manier wat ons ons lewe aanpak, om te wys na Christus en om ander te wys hoe dit lyk om vir Christus te dien. En sou iemand van buite af my sien, wat nie gelowige is nie, sou hy Jesus in my sien. Sou hy 'n lewe sien wat getuig van Jesus Christus, wat wys na die Verlosser. Liewe vriende, ek en jy word uitgenooi om soos Johannes te sê, ons is getuies wat roep in die hedendaagse woestyn, wat vir mense soveel valse vreugde en geluk bied. En ons word uitgedaag om mense uit te nooi en hulle na Jesus te wys. Hoe doen ek dit hier in Adventstyd? Hoe doen ek dit oor Kerstyd? Hoe doen ek dit in die nuwe jaar wat voorlê? Dis die vraag wat ek en jy vir mekaar moet vra. Mag ons eerlik na ons eie lewens kyk? Mag ons na Johannes kyk vandag en mag ons sien wat sy motiewe is, hoe hy mense na Jesus gewys het. En mag ons elke liewe geleentheid wat ons het, daar waar ons onsself bevind, daar waar ons mag wees, mag ons weet dit is 'n geleentheid om te getuig van die hoop, die vrede en die vreugde wat ons in Jesus Christus geniet. Here, dankie vir die wonderlike voorreg wat ons het om U te ken. Dankie vir Johannes wat die rigting na U toe gewys het en dit is die rede waarom ons ook vandag hier kan wees. Waarom ons kan sê ons glo. Here, daar is soveel seer in die wêreld en ons weet die kerk het ook maar 'n groot aandeel daarin. Soveel dinge wat ons al verkeerd gedoen het. Dankie dat ons weet dat ten spyte daarvan is ons begenadig en gee dat ons ook genade sal wys en sal leef vir mense wat al seer gekry het deur die kerk en deur gelowiges. Dat ons rigtingwysers sal wees na U toe. En dat mense wanneer hulle ondersoek instel, dat hulle U sal sien in ons lewe. Mag U die middelpunt van elke gelowige se lewe wees in hierdie adventstyd. Mag ons ons hoop, ons vrede en ons vreugde in U vind. En mag ons mense ook na U toe begelei. Amen.